Ik weet niet of jij al op reis was en op een stadium moet jij die gemak van jouw voertuig los, want dit wat ons nou kan zien, kan je net zien als je verder te voet stap. Ne? En dan stap jij, partij keer is het ons moet klim, partij keer is het dier een bospaaikie, en dan kom jij bij die groot onthulling. Dit is een uitsig, of misschien is het ruïnes, of misschien is het een waterval, een of ander geheime plek wat je ontdekt. Ek kon daar baie jare terug, was daar een geheime surfplek hier in Mosselbaai omgeving. Ek gaan nou nie sê waar dit was nie, want ek voel nog steeds moreel verplig om het te geheim te hou, al is het nie meer nie. En in die 90's was daar nie iets so slim voor nie, so jy het in die ochtend vroeg opgestaan, jy het maar gevoel hoe waai die wind, jy gaan kyk hoe lyk die see, en dan ry ons naar die plek toe as die branders reg lyk hier in die baai. En kom daar, dan sien jy so die wit water, bikie, maar jy kan nie duidelik sien nie, dan moet jy met die grondpad omry, dan trek jy maar aan in die hoop, en partij keer is het warm, trek maar aan met jou wetsuit, en dan stap jy so in een plaaspaaikie, wat later een bospaaikie word, en een keer een jaar, een seisoen, ek kan nie onthou verderfse sien, dis was ek een groot, swart en geel spinnekoppe, ek het nachtmerries gekry van die spinnekoppe hoor, maar dan is jy daar in jy koes en jy dakma, en dan is daar so'n klein oop plekje wat jy kan gaan staan, en dan kyk jy af op hierdie geheime surfplek, hierdie secret spot, en dan sien jy, dit was die moeite waard, daar is branders of nie, as daar is, dan moet jy af teen so'n sandpaaikie, oor die rotse, oor die mossels, in die see, en jy ry een van die wonderlikste branders, regtig. Van die grootste ontdekkings maak ons, as ons ons gemak achterlos, en self die moeilike pad stap. Goeiedag vriende, ons is bezig met een reisie by Vida Nova, deur Handelinge, een van die opwindendste stories in die Bybels, en vir my voel het, ons is hier aan die begin van week 3, op so'n plek, een plek waar ons gemak gaan moet los, en hierdie reis self gaan moet aanpak, verder te voet, en die reis is nie om ons te bring by sekere uitsigte, of miskien moet ek eerder sê insigte nie, dis nie die doel nie. Die doel is, Jesus is nog bezig om die selle branders te maak in ons wereld. Dis waar oor Handelinge gaan. Dit gaan oor wat Jesus nog steeds doen in ons dag. Jesus is bezig om die selle branders te maak. En as ek en jy hierdie story ken en self hierdie pad deur die story stap, gaan ons sien wat Jesus in ons wereld aan die doen is en waarvan hy ons deel maak. So ek is so blij. Jy het vandag ingeskakel en ek vertrou dat jy nie net insig gaan kry nie, maar dat jy hierdie branders gaan leer ry. Ons luister na die story in aanbidding en daarom wil ek graag vir ons 'n kers opsteek. Ons gaan vandag kyk na Handelinge 3 en 4 en wat daar gebeur het en verseker gaan ons dit net kan opsommen doen in hierdie aanlyn deel van ons reis. Maar ons luister in aanbidding want dit gaan oor Jesus en wat hy doen. Maar ons luister ook in verwagting, want dieselfde Jesus oor wie hierdie verhaal gaan, doen nog dieselfde dinge in ons dag en in ons lewens. So ek wil jou uitnooi, as jy kers het, steek saam met my aan. Jesus ontmoet ons ook in hierdie woorde en 'n kers is 'n simbool van sy teenwoordigheid. En daarna gaan ons saam bid en dan gaan ons luister na Handelinge 3 en 4 opgesom. En dan gaan ons verder met ons aanlyn reis vandag. Kom ons steek saam die kers aan en dan bid ons saam. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u gister en vandag dieselfde is, Jesus. Dankie vir die verhaal en Handelinge, sodat ons ook u kan ken soos u vandag is. Help ons om nou in aanbidding te luister en te vertel en kom ontmoet ons deur hierdie woorde, want u lewe en u roep ons om saam met u te lewe, in die naam van Jesus. Ek nooi jou dan nou uit om in aanbidding te luister na vandagse skrifgedeelte, dis 'n opsomming van Handelinge 3 en 4. En terwyl jy luister, miskien wil jy self so oë toemaak, sodat jy jou verbeelding kan gebruik om jou in te dink in wat daar gebeur het. Hoe lyk dit? Hoe ruik dit? Hoe voel dit? Wat sou jy dink? Miskien kan jy ook luister vir nuwe detail, want jy ken die verhaal. Detail, want Lukas is 'n navorser, né?
detail wat jy van tevoren misschien nog nie gehoor het nie, en luister ook op so 'n manier dat jy die story kan oorvertel. Ons noem vandag lewe nuut. Op 'n dag is Petrus en Johannes in die middag tempel toe om te gaan bid. By een van die tempelhekke wat genoem word Mooi Poort, sit daar 'n man wat van geboorte af verlam is en hy vra geld. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, toe vra hy vir hulle ook geld. Petrus sê vir hom, kyk na ons, ons het die geld nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. En die man het net al gezond geword, opgestaan en God geprys. Nou toe die mense in die tempel sien dat die lamman loop nou en hy prys God, toe drom hulle om Petrus en Johannes saam. En Petrus sê vir hulle, Israeliete, hoekom kyk julle ons aan, asof het ons is wat die man gezond gemaakt het? God het sy kind, Jesus, verheerlik. Julle het hom doodgemaak, maar God het hom uit die dood uit opgewek. Ons het dit met ons eie oë gesien. En ek weet, julle het nie besef wie Jesus is toe julle hom laat doodmaak het nie. Maar onthou, die profete het gesê dat die Christus gaan moet ly en sterf. Bekeer julle dan nou, dat julle sondes uitgeblok kan word en dat daar tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. En toe sê Petrus, want Jesus moet in die hemel bly tot alle dinge herstel is. God het dit beloof deur al sy profete. Nou op daai stadium kom die tempelwagte en die tempelleiers en die volkse leiers daaraan en hulle is baie kwaad omdat Petrus en Johannes die mense leer en in Jesus die opstanding van die dode verkondig. Hulle vat hoe vir Petrus en Johannes en gooi hulle in die tronk. Maar so baie mense het die boodskap geglo dat die mans alleen in die gemeente toe al 5000 was. Die volgende dag hou hulle hofsaak en hulle vra vir Petrus en Johannes, hoe het julle die man gesond gemaak? En Petrus vol van die Heilige Gees sê, o, okay, so ons het 'n hofsaak oor iets goed wat gebeur het. Dan moet die hele Israel weet, dat die naam van Jesus Christus van Nazareth, hierdie man gesond gemaak het. Die leiers was baie verbaas, want hulle het geweet, Petrus en Johannes is nie geleerde mense nie, en hulle het besef, hierdie manne was saam met Jesus. Hulle stuur hulle toe uit die vergadering uit, en hulle hou 'n vergadering en sê, ons weet die teken plaasgevind, maar ons gaan hierdie mense moet stop, dat hulle nie verder oor Jesus praat. Hulle roep hulle toe weer in en hulle begin, hulle dreig, sê hulle mag jy oor Jesus praat nie, en Petrus sê, ons kan nie anders as om te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Toe dreig hulle hulle verder, maar omdat die hele volk God geprys het oor die teken wat plaasgevind het, het hulle hulle laat gaan. Petrus en Johannes is toe terug na hulle eie mense toe, vertel van al die dreigemente en hulle begin saam bid. Hulle sê, Here, U het alles gemaak en U het deur die mond van Dawid al gesê, hoekom woel die nasies en die volke bedink nietige dinge? En die konings van die wêreld span saam teen die Here en sy gesalfde. Want dis wat gebeur het. Dink aan Herodes, dink aan Pilatus, so praat hulle met die Here. Here, luister dan nou na al die dreigemente en gee vir ons vrymoedigheid om die woord te verkondig. En werk saam deur tekens en wonders en dat mense gesond sal word deur die naam van Jesus. En op daai stadium word daai plek waar hulle bid geskud. Hulle word met die Heilige Gees vervul en hulle die woord met vrymoedigheid verkondig. En al hierdie gelowiges het alles saam gedeel en niemand het te min gehad nie. Amen. Vriende, ek wil daar nou uitnooi, ons gaan nie vandag 'n oorvertelling doen van die story nie, maar dis hoe ons die story leer ken, is ons luister en ons vertel oor. Ons gaan net deur 'n paar vrae gaan, net om weer deur die story te kan gaan. So ek het 'n groep genooi en het was so wonderlike gesprek. En as jy miskien wil deel wees van so 'n gesprek oor 'n gedeelte in Handelinge, laat ons weet. Hierdie groep gaan nou deur die vrae gaan, kyk gou of jy ook die story kan volg en dan klim ons in diepte in hierdie gedeelte in deel 2 van vandag se reis. Eerste vraag, hoekom het Johannes en Petrus tempel toe gegaan? Om te gaan bid. OK. Die lamman, wat was hy binne in die tempel of buite die tempel?
buiten. Buiten die tempel. Ok, toe maak hulle ons nou die man, hulle sê toe vir hom wat ons het gee ons vir jou, en hy maak hom gesond, en toe kom die volk mos, wat sê Petrus toe vir hulle? Kom die volk. Daar is die volk, groot, groot commotion in die tempel, wat sê Petrus toe vir hulle, hoe het die man gesond geword? Deur die naam van Jesus Christus. Deur die naam van Jesus Christus, ja. En toe praat hy ons met hulle oor Jesus, en dat God hom uit die dood het opgewek het, en toe sê hy ons vir hulle kom tot bekering, ne? Maar toe sê hy baie spesifiek, as julle tot bekering kom, sal julle sondes vergewe wees, en iets sal gebeur. Iets sal gebeur. Daar sal tye... Dit is een trikkie ene. Ek weet, dit is een trikkie ene. Ok, daar sal tye van verkoking van die aangezig van die Here kom. Onthou julle dit? Tye van verkoking. En toe praat hy ons verder met hulle, en toe kom die owerhede ons op hulle af. Die tempelwagte en die tempelleiers en die volkleiers. En hulle was baie kwaad. Nou, Jesus, jy moet kies tussen A en B. Hulle was kwaad, omdat Petrus en Johannes die mense leer, en die opstanding van Jesus verkondig, die opstanding in Jesus verkondig. Wat een van die twee? In. B. In, die opstanding in yes. Jesus verkondig. Right, yes. Is reg. Ek moes eindelijk een tellingkaartjie gehad, dit is fantastisch. Ok, maar terwyl Petrus hulle so praat, toe is die leiers allemaal baie verbaas. Hoekom was hulle verbaas? Toe hulle Petrus en Johannes ook praat. Hulle was geleerde mense gewees. Hulle was die geleerde mense gewees. Luister, dit is great hoor. Ek is diepe indruk. Ook. Is jy ook? Ok. En toe dreig hulle mos. En toe moet hulle, maar hulle moet hulle toe laat gaan, want die hele volk het gesien, het die teken gebeur. So toe gaan, waartoe gaan Petrus en Johannes toe, direct van die verhoor af? Naar die ander gelowiges toe. Naar die ander gelowiges toe, ne? En toe bid die ander gelowiges, en hulle bid toe mos en sê, Here, die nasies woel en ek weet nie of julle het weet, die gebed kom uit Psalm 2 uit. So, miskien kan jy bykie gaan lees Psalm 2. Hulle bid om net so, en dan bid hulle en sê toe vir die Here, hy moet vir hulle iets doen. Waarvoor het hulle gebid? Vir krag, vir wysheid om die regte ding te doen, en om aan te hou, om te vertel van Jesus' story. Ok, daar was iets wat hulle voor gebid het om die story te kan vertel, en dan nog iets gevra wat die Here moet doen wanneer hulle die story vertel van Jesus. Ruska. Hulle het gebid dat die Here iets moet doen as hulle die woord verkondig. Dan moet die Here iets doen, saam met die woord. Wonders en tekens. Daar moet ook nog wonders en tekens gebeur. Ja, hy moet die woord bevestig, ne? Hy moet saam. Yes. Ja. Oké, okay, well done. Kan jy glo, dis twee hoofstukke. Twee hoofstukke uit Handelinge uit. Well done. So ek hoop jy kon die vraag antwoord min of meer in die story volg, en om oor te gaan ons volgende gedeelte in ons online reis, wil ek jou uitnooi om deel te neem aan een van ons gemeentes gunsteling liedjies. Ons het dit altyd gesing by ons gesinsdienste, You Are, en die thema van hierdie liedjie gaan oor Godse getrouheid, en het voel vir my dit is ook so deel van hierdie gedeelte, Handelinge 3 en 4. So kom ons neem deel aan die liedjie, as jy wil sing, as jy net wil neerree, as jy dit die woorde wil oordink, en daarna gaan ons verder met ons online reis vandag.
ever moving like a mountain, never ending like the sea, like a sunrise bringing blue skies. Your light is all around me, though I'm prone to leave your side. You chase me like the tide. You are constant. Forgiveness, your hope is all around me, though I'm prone to leave your side. You chase me like the tide. You are constant in my wandering. You are brighter than the dark in me. You are the love that sets me free. You are faithful. You are faithful. You are never leaving or forsake me. You are holding me when the waves come crashing. So great liedjie, hè? En ek hoop jy kan deelneem ook aan die tweede deel. Onthou ons eerste deel, leer ons die skrifgedeeltes beter ken deur te luister na opsomming. Die tweede deel klim ons dieper in die betekenis en temas in die skrifgedeelte in. Nou jy gaan verse hoor nou wat ons nou nie in die opsomming genoem het nie, want het was 'n opsomming. Maar as jy nou hierdie week saam met ons reis, en ek hoop jy doen het, saam met ons lees, saam die dagstukkies, saam deur hierdie skrifgedeelte reis, sal jy sien dat dit is verse wat in daai skrifgedeelte, in daai storie voorkom. En ons gaan dit gebruik om dieper in die betekenis en in die temas in die storie in te klim. Nou ons het gehoor van week 1 af dat Lukas sê dat hierdie storie gaan oor die koninkryk van God, dit gaan oor Jesus, dit gaan oor die Heilige Gees. En dit is weer in hierdie skrifgedeelte baie duidelik. Ons het verlede week gehoor, Petrus gebruik nie die woorde koninkryk van God om oor die koninkryk van God te praat nie. Hy praat oor die koning. Jesus is die Christus. En vriende, kom ons onthou gauw, Christus is eers 'n titel. Die profete het gesê die Christus moet ly en sterf. Dis 'n titel. Dink nou maar aan Julius Caesar. Sy naam was Caesar, maar dit het 'n titel geword. By Jesus is dit net andersom. Daar was eers die titel, mense het 'n koning verwag, en toe kom Jesus, en net gou baie spesifiek, sê Petrus, Jesus Christus van Nazareth. Hoekom van Nazareth? Ons het by die dagstukkies daaroor gesels. Baie mense in Jesus' tyd het hulle kinders Jesus genoem, want hulle het geglo, die tydperk wat Daniel voorspel het, die min of meer 500 jaar, is nou verby. God gaan nou sy volk verlos, en kom ons noem ons seun somme Jesus, want dit beteken ons God red, hy verlos. Miskien doen hy het nog die een van ons seuns, en hy het, deur die seun
wat van Nazareth afkom, Jesus Christus van Nazareth, ons weer is Godse Seun, maar dis mos waar Jesus gewoon het. So, die naam sê alles in hierdie story. Die naam, Jesus Christus van Nazareth, dis hoe Godse Koninkryk nou verder ontwikkel, groei, deur die naam van Jesus. En vrienden, dit pas so, jy sien hier die thema van hulle bid, hulle word ons nou gedreig om nie verder in sy naam te praat nie, en dan bid hulle, wat bid hulle? Psalm 2. Psalm 2 is die psalm wat God sê, ek het my koning gesalf op my heilige berg, ek het vir hom gesê, jy is my seun, vandag het ek jou gegenereer. Nou dit voel vir my hier, gaan ek en jou uit die kar het moet klim, en ek kan vir jou die deur opmaak, maar, en ek kan jou selfs uithelp, maar ek kan nie namens jou stap nie. En ek wil vra dat jy dit doen. Want vrienden, ek dink vir baie van ons, ons sal nie stry dat Jesus koning is nie. Maar vir ons is dit nie noodwendig die goeie nuus nie. Was God dan nie nog al die tyd koning nie? Hoekom sal dit nou nuus wees? As Jesus koning is, is dit mos nie nuus nie. Dis hoe my reis met Handelinge begin het. Ek het 'n sinnetjie gelees in een artikel wat sê, the gospel according to the apostles is Jesus Christ is Lord. Ek het dadelijk geweet, ek stem saam, Jesus Christus is die Here, maar dis nie die evangelie nie. En toe sê ek Handelinge toe om te gaan kyk, maar wat is die evangelie? En dit was die ontdekking wat ek gemaak het, dit was die uitkijkpunt, die inzichtpunt. Jesus is die Christus en dit is die nuus. Dis hier ook die nuus. Dit gaan alles oor die naam van Jesus. Dit is die goeie nuus. Jesus is koning. Vriende, as God al die tyd koning was, hoekom sal Jesus dan sê, God se koninkryk het nou naby gekom? En sê, dit is nuus. Want dis wat Markus 1 vers 15 sê. Jesus het die goeie nuus, die evangelie van die koninkryk van God verkondig. Met die woorde, tyd is vervul, die koninkryk van God het naby gekom. Dis nuus, dis die evangelie, en ek en jy gaan miskien teen hierdie klip moet opklim, hierdie rots, en van daar af moet uitkyk, hoe lyk dinge, hoe lyk ons geloof, as die goeie nuus is, God wat nog al die tyd koning is in die hemel, ja, en omdat hy koning is in die hemel, is hy koning oor die aarde, hy is in beheer, maar daai God het nou koning geword op aarde, deur Jesus, dit is die goeie nuus. Hierdie wereld het een nieuwe koning en dit is Godse koninkryk wat bezig is om te kom. En in die gedeelte is dit alles in die naam van Jesus. Waar sy naam verkondig word, daar gebeur die koninkryk. En vriende, die manier wat Lukas die story vertel, is nou so 'n halve thema wat ek nou wil inlei, maar ek wil nie, ons moet amper daai bergie begin klim nie. Ons kan nou verby om, maar ons gaan om nog klim. Het voef my ons nog nie reg vir hom nie, of daai brandery nie, as ek so moet sê, en dit is die thema van tempels. Die teken gebeur by die tempel, en dan word hulle gedreig deur die leiers van die tempel, en dan gaan hulle, en hulle gaan bid, en die plek waar hulle saam word, word geskud, en hulle word gevul met die Heilige Gees, hemel en aarde, connect hier, nie hier by die tempel, met hierdie leiers nie, hier by die apostels, en by hierdie familie. Dis 'n story van die botsing van tempels, van hemel en aarde wat verbind en die lewe van die hemel wat die aarde vul. Hou daai, ons ry nou verby, ons gaan daai rots klim en die uitsig gaan fantasties wees en mag ons dan afsak en daai branders begin ry, want daai branders is hier om ons, al sien ons dit nie. Maar kom ons kom by 'n ander tema, baie interessant. Petrus sê dat Jesus nou in die hemel is, tot, en nou die ou vertaling sê, die wederoprichting van alle dinge, van die Engelse vertaling sê, the restitution, the restoration, partij van die vertaling sê, tot die vernieuwing, tot die herstel, ek wonder wat beteken die woorde vir jou, as jy hoor, Jesus is in die hemel, tot alles herstel word, wat beteken het vir jou? Dit is natuurlijk een baie diep theologiese ding, wat jy moet sien. En die oomblik as Petrus sê, alle dinge, die wederoprichting van alle dinge is alle dinge. Alle dinge. So as daar 'n ding is, wat nie deel is van alle dinge nie,
dan is alle dingen niet meer alle dingen. Ik weet, dus ingewikkeld. Ik terg. Maar je krijgt die punt. Alle dingen in die hemel en op die aarde. Petrus sê, al Gods heilige profete het nog al die tyd beloof, anders gesê, skies, God het deur al sy heilige profete beloof, wat beloof? Die wederoprichting van alle dingen, die niet maak en herstel van alle dingen. Vriende, hier wil ek jou nou aftel van hierdie karretjie af, en hier gaan ons nou moet klim, gaan miskien bykie moeilik wees, maar oh, die ontdekking kan so groot wees. Toen ik ontdek dat die goeie nuus is, Jesus is koning, toen besef ik dat die hoop waarmee Israël gelewe het, was iets anders als die hoop wat ik gehoor het, wat ik gegloo het. My hoop was, die belofte wat die Here maak is, hy vat ons hemel toe. Hy vergewe ons sondes, ons is sy kinders en ons gaan hemel toe. En toen ontdek ik die hoop waarmee Israël geleef het, en Petrus sê, dis een hoop wat al van Abraham afkom, toe God voor my verbond gemaakt het en gesê het, in jou nageslag zal ik die nasies van die wereld zien. Met andere woorden, weer oprichting van alle dingen, niet maak van alle dingen. Van Abraham af voor 2000 jaar, lewe hier die volk met die belofte, God gaan alles niet maak. Vrienden, hier is hoekom ek en jy nodig het, om die hoop van Israël te hoor. Want ons het een ander hoop gehad. Ons het gedink geloof gaan oor die hoop van hemel toe gaan. En dit was niet die hoop van Israël. Die hoop van Israël was God maak alles niet. En hoekom is dit zo belangrijk? Dit is geweldig belangrijk. Want anders gaan ek en jy nie verstaan. Hoekom is hier die tempeloverhede nou zo ontsteld? Als Petrus en Johannes in Jezus, let wel, hulle verkondig niet die opstanding van Jezus nie, hulle verkondig in Jezus die opstanding uit die dode. Met andere woorden, God het begin om die belofte waar te maken. Hoe weet ons dit? Jezus, die Christus, het uit die dood uit opgestaan. Hierdie duisende jare se belofte is bezig om hier voor ons oë waar gemaakt te word. Dit het begin. Vrienden, als ons die groot hoop verloor, dan gaan ons so makkelijk Godse beloftes, ek wil sê collapse, laat in ons levens insak. Hy beloof, hy vergewe my sonde. Hy beloof, hy maak my sy kind. Hy beloof, hy sal met my wees. Ja, hy sal. Ja, hy doen al die dinge, maar hy doen dit omdat hy bezig is met sy groot belofte. Hy is bezig om alles niet te maken en daarom vergewe hy nou mense hulle sonde. Daarom maak hy hulle deel van een nieuwe samenleving, want hy is bezig om alles niet te maken. Dit het begin. Dit is wat hy sê. Alles niet maken. Jezus in die hemel tot dan, maar bekeer nou, tye van verkoeking, van vernieuwing, kom al van die aangezicht van die Heere, en die aangezicht van die Heere is mos die seën, nee, dis mos ons seën gebed, kan ek gauw, ek wil gauw, jy moet hoor, hoe werk het in die praktijk, hoor wat Petrus sê, die belofte is al vir Abraham gegee, in jou nageslag sal die nasies van die wereld geseën wees, maar wat, hoe eindig die hoofstuk, hy sê, God, het nadat hy sy kind Jesus opgewek het, julle geseën deur om eerst naar julle toe te stuur. En hy seën julle deur julle te bekeer van julle boosheid. Vrienden, hoor jy, bekering, disipelskap, heiligmaking, familie van God wees, kerk wees, nieuwe lewe, al hy goed, dit is niet ons plig nie, dit is niet ons verplichting nie, het is God wat bezig is om zijn beloftes niet te maken, ach waar te maken. Hij is bezig om ons levens niet te maken. Natuurlijk, ons is niet computers wat die net een knopje druk en reboot nie, ons is, die neem deel aan die niet maak proces. Hij doet het niet zonder ons nie, hij doet het samen met ons, maar het is wat gebeurt. Ik wil zo graag jy ons met die berg uitklim. Want die uitzicht, die inzicht kan ons vrij maken.
vir soveel mense is dit 'n verpligting om vir die Here te lewe. Dit is nie 'n verpligting nie, dit is 'n vernuwing. God is besig om ons nuut te maak. Hy is besig om sy beloftes waar te maak. Jy kan die titel van die hele story van die Bybel dit gee. God se getrouheid. Hy is besig. En dit begin. En ek wonder, ek weet nie wat om nou te sê nie. Ek weet nie hoe leef ons hierdie story verder nie, want ek het nog nooit gelewe in 'n volk nie. Ek het nie geloof so verstaan nie. Wat nog te sê 'n volk wat met 'n belofte lewe? Wat nog te sê, 'n volk wat met 'n belofte lewe, wat besig is om waar te word. God is besig om alles nie te maak. Ek weet nie hoe dit is nie. Ek het nie 'n clue nie. So al wat ek jou miskien kan uitnooi is om saam met my te droom. Droom is mos deel van die taal van die gees. Kom ons droom saam. Hoe kan dit wees as ons weer met hierdie belofte lewe? God gaan alles nie maak. Ek is oortuig daarvan dat ons geloof en ons disippelskap, ons navolging, gaan nie so meer 'n verpligting wees nie. Ek sien dit eerder as iets wat van gaan verdiep. Ek wonder, as ons lewe met 'n belofte dat God alles gaan nuut maak, of ons nie 'n ander rol in ons wêreld gaan speel, wanneer daar lyding is. Ons gaan meer versorgend wees, want God is dan nou besig om alles nuut te maak. Ek wonder, wat gaan ons vir ons kinders vertel? Wat is die belofte wat ons aan hulle gaan oordra? Soos Israel vir duisende jare die belofte oorgedra het, wat gaan ons aan ons kinders oordra? God het begin om alles nuut te maak. En ons is deel van die story. Ek is seker wat ons gaan doen, en dit is wat ek jou miskien kan uitnooi vir die week, is ons gaan anders dink oor redding. Redding is nie, ek gaan weg na 'n ander plek toe waar dinge beter is nie. Redding is, God gaan alles nuut maak. En hy het begin, ook in my lewe. Hy red my siel. Hy red my lewe, sodat ek 'n nuwe lewe kan lewe saam met sy familie. So ek weet nie, ek het nie lekker clue hoe lewe ons die story verder nie, maar dis die story. Dit is wat Petrus vertel. En dis die bergie wat ek en jy moet klim, en as ons hierdie uitsig het, ek hoop ons sak af en ons begin die branders van God se nuwe skepping, sy gees ry, want dis besig om te breek in ons wêreld. En miskien as ons die story hoor vir wat dit is, dan begin ons daai brander sien oral om ons. Kan ek jou uitnooi om na hierdie great liedjie te luister en dan gaan ons saam bid. And why you ever chose me has always been a mystery. And all my life I've been told I belong at the end of the line with all the other not twice. Never get it right, but it turns out they're the ones you've been looking for all this time. 'Cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about a song. And you change the world. While the moral of the story is everybody's got a purpose. So when I heard that devil start talking to me, saying who you think you are, I'm just a nobody trying to tell everybody all about a somebody that saved my soul. Ever since you rescued me and gave my heart a song, I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus.
Wat 'n great liedjie. Die Here maak ons lewens, ons wat eintlik niemande is, maak ons lewens betekenisvol, want ons lewens gaan nou oor Jesus. En miskien het jy nog nooit die evangelie so gehoor, dat God beloof, hy maak alles nuut, hy daarmee begin, en daarom kan hy ook jou lewe nuut maak. Miskien wil jy vandag besluit om Jesus te volg. Miskien volg jy klaar Jesus, maar jy besef vandag, dit is nie jou verpligtinge wat jy moet nakom nie, dit is beloftes wat nou waar word in jy werk saam met die Here. Kom ons vra hom om ons te help, om hierdie story verder te lewe, en dan reis ons verder in die week. Kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat u gekom het, om Godse belofte van niet maak, waar te maak. Dankie dat u reeds uit die doodheid opgestaan het, en dat u ons roep om u te volg, en daarmee ons deel maak van u niet maak, in ons levens, maar ook deur ons in die wereld. Vul ons met u gees, en help ons om vir en saam met u te lewe, as 'n vervulling van u belofte, in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat julle vandag saam met ons tyd spandeer. Dit is spesiaal vir ons om julle hier te hê. Onthou om ingeklik te bly by al die elemente wat jou help met hierdie reis. Dagstukkies, podcast, leesplan wat saam met die dagstukkies gaan. Woensdag se storie wat ons stuur en retelling en Saterdag se refleksie op alles wat hierdie week gebeur het wat begin het by hierdie Sondag byeenkoms. Maak seker jy mis nie al daai elemente nie. En dan is ons so opgewonde want Sondag het ons 'n baie opwindende ding. Ons het ons eerste inry nagmaal byeenkoms. Jy ry met jou kar hiernatoe en jou familie. Ons bedien jou in die veiligheid van jou eie kar met nagmaal en dan gebruik ons dit saam. Dit gaan 'n spesiale oomblik wees. Tussen 11:00 en 1:00 kan jy opdaag. Daar gaan 'n klein wagarea wees vir ingeval daar 'n klomp voertuie is sodat ons met 'n paar mense op 'n slag 'n intieme, heilige oomblik kan skep. Maak seker dat jy daarso is om saam met ons hierdie oomblik te deel. Hoekom eers 11:00? Dat jy kans het om Vida Nova se byeenkoms te kyk voordat jy kom. Ek hoop jy het 'n great Sondag verder en ons sien jou dan volgende week. Totsiens. Write your story.